is Nico Hendricks en Mariana Hendricks, mijn vrouw, die langs aan mij, wat samen met my die boerderij begin het, op hierdie plaas waar ons in 96 begin hier het. Ons boer in die alles ras omgeving, Stokwoordse richting toe, teen die McGall net voor in die Limpopo inloop. Ons plan toesakelijk maar aardappels en eie en een bees vertakken. In 2014 kon ons in Nampo toe gegaan het en my dochter is daar kant toe en sy het toe vir my gesê nee, sy is hier by die Waltra stalletjie en wil ek nie kyk na Waltra nie. En toe van gesê nee, maar die trekkers is te duur en alles. Sy sê nee, sy het klare demo gereel met hom Alfred en dan luk hom oor 'n week demo. Ek is Jan Gerber, ek het so 5 jaar terug permanent aangesluit hierso. Ek boer nou 5 jaar permanent vir my skoonpa. Op hierdie stadium het ons eerste Waltra wat gekom het was die T191. Daarna 2 N123's. Na die N123's het ons 193 met 'n front hitch, nog 'n 193 gekry en dan het ons nou heel onlangs die N155 reeks gekry. Ander implemente wat ons ook van Waltrek af aangeskaf het, het ons Pottinger hoogspoed disk, Ranger 3000 gifspuit. Ons het die voorste snyer en die kant snyer vanaf Waltra gekry wat ongelooflike implemente is en die snyer was implement van die jaar gewees in 2022 as ek dit nie mis het nie. Die N155 het ons spesifiek vir die Grimmy uithaler gekies as gevolg van sy hidroliese stelsel en so aan. Die ander Waltras is maar vir grondvoorbereiding gekies om die swaar tipper waar ons in die loslande te trek. Na verkope diens van Waltra kan ek beantwoord met 'n storie. Ek was stom geslaan uit die veld uit toe ons eerste 193 ontvang het, het ek opgemerk daar was 'n klein kraakie in die fanbelt. En ons het hulle gekontak. Dit was die middag 4:00 gewees na volgende oggend 8:00. Toe stop die werktuigkundige van Parys af op die plaas om 'n fanbelt te vervang. En ek dink dit spreek net ongelooflike diens van hulle kant af. Ek kan met vrymoedigheid die Waltra trekker aanbeveel. Die trekker se werksverrigting is volgens my is bo gemiddeld. Ons brandstofdoeltreffendheid is bo gemiddeld. Die uitstekende naverkoopdiens wat ons kry is uitsonderlik en is die beste wat ek nog gehad het. Ek het ander trekkers ook al gehad en dis een van die redes hoekom ek aanhou met die Waltra naam.